Watter een van die volgende momentum teenoor tydgrafieke stel die beweging van 'n voorwerp wat uit rus in 'n reguit lyn onder die invloed van 'n konstante netto krag beweeg die beste voor? Die korrekte antwoord is D. Die netto krag maal met die kontaktyd, delta T, daar is jou impuls, is gelyk aan die verandering in momentum. So, die netto krag is gelyk aan die verandering in momentum gedeel deur die kontaktyd. Delta P op delta T is ook die tempo van verandering in momentum. Nou, as F net konstant is, dan gaan delta P op delta T ook konstant wees. En dit beteken dat die momentum lineêr verander met tyd. Die voorwerp begin vanuit rus. En ons weet dat die momentum is massa maal met snelheid. Rus, snelheid is 0, so ons begin by 0, by tyd 0. Die gevolg is 'n reguit lyn wat deur die oorsprong gaan en 'n positiewe helling het.